wel die oorspronklike produk kan oopmaak om dit te proe. As dit nie so kan werk nie, dan kan ons nie die produk beoordeel nie. Dan moet julle asseblief dit ook van die tafels afhaal of met ons net 'n reëling rond. Nelmarie is besig met dramakompetisie en beoordeling en daarom doen ons dinge, soos julle sien, vandag 'n bietjie anders. Gister en eergister het die keuring van die uitstallers vir ons 11de Kersmark plaasgevind. Uitsignuus was daar. Daar is dit lekker. Maar lekker. Vanaf Sondag 5 Junie tot Sondag 12 Junie bedien Louis en Theo ons met Pinkster 2011. Then the apostles and elders with the whole church decided to choose some of their own men and send them to Antioch with Paul and Barnabas. Ons kyk hierdie jaar na die Gees se werk in die geskiedenis van die vroeë kerk, soos wat Lukas dit in Handelinge vertel, en ons gaan fokus op wat die Heilige Gees deur die lewe van Barnabas gedoen het en wat dit steeds vandag vir ons kan beteken. Antioch, where they gathered the church together and delivered the letter. Die Heilige Gees daag jou uit om hierdie Pinkster die voorbeeld van Barnabas te volg en die wêreld vir Jesus te verander. Jy, jou familie en jou vriende is welkom. Daar word spesiaal vir kinders gesorg en daar sal gereeld eetgoed te koop wees. To return to those who had sent them. But Paul and Barnabas remained in Antioch, where they and many others taught and preached the word of the Lord. Sien die volledige program op die uitdeelstuk wat jy reeds ontvang het of skakel die kerkkantoor vir meer besonderhede. As ek dit nie mis het nie, was jy al van tevore saam op die Merwe wil uitreik. Hoekom weer 'n keer gaan? Ek dink as jy die gogga jou een keer gebyt het, wil jy net weer en weer gaan om net daai kinders meer van die liefde van die Here te vertel. Op Saterdag 25 Junie vertrek die Merwe wil uitreik. Kyk 'n bietjie na die grepe wat Uitsignuus laas jaar daaroor gewys het. Hier agter my is behoorlik 'n muurnes van bedrywighede en opgewondenheid. Dis Donderdagoggend 8uur en die Merwe wil uitreikers is besig om hulle tasse bymekaar te kry en op pad Merwewil toe. Andrei, daar was so groot aanloop na hierdie dag waarop julle vertrek. Hoe voel julle nou dat dit uiteindelik hier is? Weet jy Nelmarie, ja, 'n mens het so baie voorbereiding en jy het so baie tyd nodig om alles reg te kry en daar gaan so baie energie in. En nou is ou baie opgewonde. Ja, en hulle was baie skaam om hulle skoene uit te trek en hulle voete te laat was. Regtig. Maar toe stap ons net so verby hulle en vertel toe nou hier so, dan praat ons hier met 'n paartjies en dan vertel ons hulle hoe Jesus ook mense se voete gewas het en hoe Jesus se voete gewas was en dat dit eintlik 'n baie groter betekenis het as net om voete te was. Ons kyk hier hoe hulle tone lyk of wie se voete stink, dit gaan oor meer as dit. Ja, ek moet sê ek was by die voete was gewees en ek het glad nie omgegee om hulle voete te was nie. Dit gaan nie daaroor nie, soos wat jy sê. Jy kom nie agter hoe vuil is hulle voete nie. Dis eers na die tyd wat ek gesien het, o, maar die water is eintlik vuil, ek moet dit gaan uitgooi. Maar een van die meisies se opmerking wat sy gesê het is, sy kan nie glo dat iemand so iets vir haar sal doen en dat iemand haar voete of haar hande vir haar sal Vir die wat saamgaan is dit natuurlik 'n wonderlike avontuur en belewenis, maar voordat hulle kan vertrek is daar nog baie wat gedoen en ingesamel moet word. En daarmee kan ons almal help. Bel vir Louis om jou hulp of bydrae aan te bied. Here, dankie dat ons kan kom by die punt waar ons nou is om te gaan op die uitreik fisies. En daarom bid ons dat U vir ons ook sal bewaar as ons nou op die pad sal gaan, dat U ook sal gee dat dit vir almal van ons 'n baie, baie geseënde uitreik sal wees. En Here, ons loof en ons prys U omdat ons ook weet dat U ons Vader is en dat ons in U naam gaan en daarom hoef ons nie bang te wees nie. Daarom kan ons met verwagting gaan. Ons loof en prys U naam. Amen. Met die Merwewil bus wat so in die oggendrooi wegry, groet Uitsignuus nou eers. Weet jy, iemand naby aan jou het hierdie week 'n drukkie baie nodig. Gaan gee dit. Mooi bly.